Ek is gediagnoseer met glioblastoom 7 Januarie 2012. Het is 'n gewas in die regterkant van my brein, graad 4 breinkanker. En die neuroloog het my net 3 tot 6 maande gegee. En dit is sonder dat hulle 'n operasie doen. As hulle 'n operasie doen, gaan hulle my net 'n jaar kan gee om te lewe, maar met nagevolge. Soos ek kan nie sien nie, ek kan verlam wees en ek kan niemand herken nie. Die 24ste Januarie het ons weer gevra vir gemoedsrus en gemoedsrus ontvang. Ons het besluit om die operasie te doen. Die operasie was 'n sukses. Ek is uit die teater uit gestoot in 'n miracle room in, my oë oopgemaak en dadelik my man en my familie herken. En eerste woorde was prys die Here en die Here is groot. Na die operasie het ons gegaan vir chemoterapie en radiation. En na radiation en chemoterapie het ek 'n terugslag gehad in April maand. Waar ek in die hospitaal beland het waar my brein se koneksie na my longe toe nie so goed gewerk het nie en ek het opgehou asemhaal. Die dokter het weer eens gevra dat my familie en my kinders hospitaal toe moet kom, want hy het nie geglo dat ek dit sou gemaak het nie. My man en my skoonsister het uitgeloop en gaan bid en dit in die Here se hande gelos en het afgesluit. Hulle het teruggekom direk daarna en ek het weer begin asemhaal en alles was terug na normaal toe. In Januarie maand het ons weer gegaan vir 'n skandering by die onkoloog en neuroloog. En my gewas het gekrimp van 6.7 cm af na 1 cm toe en kanker is heeltemal genees. Ek het 'n belofte gemaak aan die Here dat ek vir almal sal vertel hoe groot hy is en wat se wonderwerke in my lewe verrig het. En ek bid vir al die kankerpasiënte daar buite en ek wil hulle ook moed in praat en vir hulle sê, moenie hoop verloor nie, die Here is groot, hy lewe. En hy doen nog steeds wonderwerke op die aarde.